Luister gou, ek glo hierdie is vir jou. Die Here kom sê vir jou wat dalk moedeloos is, wat glo dis die einde van alles, jy sien nie meer kans nie. Dan wil die Here vir jou vandag kom sê, ek het jou nie vergeet nie. Ek hoor jou gebede, ek sien jou trane. Ek sal jou nooit los nie. Ek sorg vir jou. Ek beskerm jou. Ek dra jou en ek sal vir jou deurkom. Vertrou die Here vandag. Dis nie die einde nie. Ek wil vandag vir jou kom sê, alles gaan oukei wees. Jy sal sien. Dalk verstaan jy nie nou nie, ons sal nooit alles verstaan nie. Maar gee die Here 'n kans. Bid net nog een keer. Moenie nou moedeloos word nie. Moenie opgee nie. Ek weet die Here kom deur. En ek weet jy het 'n Vader wat weet wat jy nodig het. En ek weet jy het 'n Vader wat vir jou sal sorg. Gee hom 'n kans. Hou vas aan hom. Hy beloof jou vandag, ek is by jou al die dae tot die einde van die wêreld. Ek sal jou nooit begewe of verlaat nie. Ek sal by jou wees as jy deur die storms moet gaan, as jy deur die vuur moet gaan. Want die Here kom en hy sê in Jesaja 43, ek het jou op die naam geroep, jy is myne. Ek is lief vir jou. Ek ag jou hoog en jy is vir my kosbaar. Hou vas hieraan. Ek wil dit net vir jou vandag kom sê, God is nie klaar met jou nie. Hy het jou nie vergeet nie. Hy's besig met jou. Hier is 'n journey. Die oorwinning is naby. Hou jy net vas. Dalk voel jy die Here is 'n bietjie laat, maar hy's altyd betyds. Partykeer is hy 'n minuut voor 12, partykeer is hy 4 dae laat, soos in die geval van Lazarus. Maar hy's altyd betyds. Ek wil net kom vandag vir jou kom sê, hou vas, hou uit, hou moed. Alles gaan oukei wees. In Jesus se naam. Hou vas daaraan. Ek bid vir jou. Amen.